Hello, hello. Yeah, welcome. We are at Rode Koppies, coming for a sleepover. I'm with my brother. He is out there, busy with the fish finder to check out the area. As he likes the carp more. Yeah, let's see what we get. Hopefully it's gonna be a fun 2 days. Enjoy. Vannacht. Net hier voor die boot. Zo klein. Ook geen eers sy bek oop nie. Eerst een vir die naweek. Of vir die 2 dae. Midweek. En ja. Let's don't offend the greenies. Hello. Hello, yeah. There's no give a bite. All right. Eerste gooi seker in meer as 'n jaar. Kom ons try. Wat doen jy? So 'n paar meter regs. Jy hoef nie hard te gooi nie. Hy is perfek. Hy dink ek is omtrent die regte afstand. Strike gehad. Whoa, look.
Heb jy al gesien as iemand agtertoe gooi? My vinger was nat van die slijk wat ek afgehaal het, en toe ek die stok agtertoe vat vir die gooi, toe gly my lyn uit, poer, hoe gooi ek agtertoe? Net soos 'n idioot. Ah, kak my stok. Ek weet nie. Dis die enigie wat Wian vir my gegee het. Sal nie so ver kan. Iemand sal... Moes die punt 2-2 saamgebring het. Ja. Toe is dit nie sluit nie. Ja. Hier is een haaie net, en is een foutje by my. Die waterklerity is eindelijk mooi. Kijk, daar kom hy by jou voorbij. Ja, dit is een mooi eenetjie. Maar fijn. Ja, tijd is kwal. Tijd is kwal. Kom ons kom weer. Tijd is kort. Ja, bij, kort. Damn it. Die zo wat hij zo maakt, dat is niet zo. Hij is terug. Ah, zei. Kleintje. Kleintje. Maar is beter as niks. Ja, ek het so lanklaas van die bank af gevang. Ja. Ja, sê. Stuit is, oh, hier is Barber Aas Premium. Barber Aas Premium, sê ek vir jou. Gelukkig vir hom sit ek nie by die damwal nou nie. Nou terug.
Ja, ek net hierso het beweging gewees. Hierso is die slijm bietjie willer as daar by ons, hoor. Pieter? Ah, hier is alweer 'n beter eenetjie. Ja. Ja. Ons sê. Dit wil beter dan die ander. Ja, hier swem my weer uit, hier kom lê op die kant. Asse. Ons moet daai vlaklaat nader kry aan die water. Jo. Twee meter water. Any margin. Maar het was 'n ordentlike rand geweest. Ja. Ek weet nie waar toe, hy het seker diep water toe gehardloop. Hy was baie naby aan die kant daar. Ja. Sien of daar. Ja, dat is een mooie netje. Je boeies. Ah, zei. Je boeies. Right. Toe daar wil hij nou gat. Ja, nee, nee, hij gat, nee. Ek het gestop vas. En dis om kyk of jy 'n tangetjie nodig het. Nee, hy is nog nie hier nou nog. Net so. Nou net kom ek mee loop. Hy kan. Ag, nee, ek het nie gehoor. Any margins? Is dit 'n bad vir opening nie? Ja, dis 'n mooietjie. Ja, kom ons vir 'n release gaan. Dis 'n 839. Ah, dis 'n bad nie. Was hier. Well done.